Ek was bang, maar ek het begin. Ek werk voltyds as 'n kleuterskooljuffrou. Ek's 'n mamma van 2 en ek was moeg. Moeg vir bekommernis. Ek het met 'n lysie winkel toe gegaan en 'n calculator en dan staan ek daar so by die til en wonder wat gaan ek betaal en wat gaan ek nie betaal nie. Maar ek het gebid vir 'n uitkoms. Maar alles het vir my so gevaarlik gelyk. Niks het regtig gevoel of dit die antwoord kan wees nie. Toe op 'n Sondag sien ek 'n nommer op TikTok terwyl ek scroll en iets in my het gesê, weet jy wat, na 2 jaar, probeer net weer. Ek het 'n voice note gestuur en ek het 'n stemnota teruggekry. En ek het geweet, weet jy wat, dit is nie net een of ander skema nie. En toe het ek geweet, ek wil weer probeer. Vandag pas ek 2 ure in my daaglikse roetine as 'n kleuterskooljuffrou. Alles is vir my klaar opgebou. Ek leer daagliks hoe ek, soos baie ander mammas, in dollars kan verdien. Dis nie maklik nie, het my kop vir my gesê, maar dit is moontlik en ek wil jou help om ook daar uit te kom. Moenie bang wees nie. Ek was ook bang, maar ek het begin. Markus 5 vers 36 sê, moenie bang wees nie, glo net. Kom in vir my gereed en ek sal vir jou die groep wys waar ek begin het.